ontstaan uit die seën van die Here, of die skriflesing en die diens. Ons dank die Here dat ons in hierdie aand kan toetree op die nuwe en lewende weg wat U vir ons ingeruim het, deur die geskeurde voorhangsel heen. Op grond van U kruisdood aan Golgotha, dat ons kan toetree tot U genade troon. Here, wil U in hierdie uur met elkeen van ons praat, wil U in ons midde wees, wil U ons verligte oë van die verstand gee, om die onnaspeurlikhede van U liefde en reddende genade te kan verstaan, te kan begryp, en dit ook ons eie te maak. Here, ons bid dat ons tye van verkwikking voor U aangesig sal hê. Here, dat U die brood vir ons sal breek, soos eens vir die disippels daar op die heuwels van Galilea. Dat ons anders hier sal uitgaan as wat ons ingekom het, en dat ons onsself grootlik sal verbly. Die groot beloftes, ook die belofte van U wederkoms, wat U aan ons gemaak het. Ons vra dit om Jesus ontwil. Amen. Vriende, ons praat vanaand oor die wegraping en die regterstoel van Christus. Vir baie mense is dit 'n vreemde begrip. Daar word selfs beweer dat dit staan glad nie in die Bybel nie, daar is nie so iets soos 'n wegraping nie, so min word daar oor gepreek, en so omstrede het hierdie wonderlike belofte in die Bybel geword. Ek noem vir u graag die basiese teks wat handel oor die wegraping, wat nie die sigbare wederkoms van Jesus Christus aan die einde van die groot verdrukking is, wanneer elke oog hom sal sien nie, maar wat 'n geheime ontmoeting is, wanneer hy kom soos 'n dief in die nag, om net sy bruid te ontmoet en weg te voer na hemelse plekke. Dit is in 1 Tessalonisense 4 vers 16 tot 18. Daar staan, want die Here self sal uit die hemel neerdaal met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel en met geklank van die basuin van God. En die wat in Christus gesterf het, nie al die dode nie, net die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Daarna sal ons, wat in die lewe is, saam met hulle in wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig. En so sal ons altyd by die Here wees. Bemoedig mekaar dan met hierdie woorde. Vriende, daardie woord weggevoer is 'n absolute sinoniem vir die woord weggeraap. Dit beteken presies dieselfde. Dit is dus vertiel om te argumenteer dat wegraap staan nie in die Bybel nie, terwyl daar staan weggevoer. Ons sal weggevoer word, die Here tegemoet in die lig. En daardie besondere woord, harpazo in Grieks, beteken om vinnig weggeruk te word, weggevoer te word of weggeraap te word. Dit is geen vreemde woord in die Nuwe Testament nie, hy kom 13 keer daarvoor in ander verbande. Maar elke keer met hierdie basiese betekenis van om vinnig weggeneem te word van een plek na 'n ander plek. Ons lees byvoorbeeld daar in Handelinge 8 vers 39 van Filippus, wat die hofdienaar van Ethiopië na die Here toe gelei het, en nadat hy geloofssekerheid gekry het hulle langs die pad by 'n rivier stilgehou, en Filippus het die hofdienaar gedoop, en dan staan daar in vers 39, en toe hulle uit die water opklim, het die Heilige Gees Filippus skielik weggevoer, en die hofdienaar het hom nie meer gesien nie, want hy het sy weg met blydskap gereis. En Filippus is in Asdod gevind. Hy is weer daar neergesit, en hy het aangegaan met sy evangelisasiewerk. Hy is vinnig weggevoer, dieselfde woord, harpazo, dieselfde woord as weggeraap. Daar was dit net van een plek na 'n ander plek hieronder op die aarde. Dan lees ons ook daar in 2 Korintiërs 12 vers 2 van Paulus. Jy weet, toe hy in Lystra was, is hy gestenig en hy is vir dood daar gelaat. Nou sê Paulus in 2 Korintiërs 12, hy sê, ek weet van 'n man 14 jaar gelede, of dit in die liggaam was of buite die liggaam, weet ek nie, maar dat so iemand weggeruk is tot in die 3de hemel. En daar het hy dinge gehoor wat onuitspreeklik is. Hy is weggeruk, dieselfde woord, weggeraap of weggeruk, weggevoer, harpazo, tot in die 3de hemel. Ons weet die atmosferiese hemel is die eerste hemel, die tweede een is die sterre hemel, en die 3de hemel is dan boek in die sterre hemel, die woonplek van God. Hy is weggeruk tot daar. Paulus sy hemelse gesig. Hy sê, hy weet nie of het in die liggaam of buite die liggaam was nie. Wel, hulle het hom vir dood laat lê, daar wil hulle hom gestenig het. So baie duidelik was dit dan nie in die liggaam nie, maar wel in sy gees, dat hy weggeruk is tot in die hemel. En selfs in Openbaring 12
waar 'n terugverwysing is na die hemelvaart van Jesus, word hier dieselfde woord van weggeraap of weggevoer gebruik. Soos daar in Openbaring 12 vers 5 lees, van die vrou, wat met die son bekleed was aan die maan onder haar voete, 'n uitbeelding, nie van die kerk nie, van die volk Israel. En Jesus is uit die volk Israel gebore. Hierdie vrou het 'n manlike kind gebaar, wat al die nasies met 'n ysterscepter sou regeer, en haar kind is weggeruk tot na God en sy troon. Hy is weggeruk. Dit het gebeur met Jesus sy hemelvaart van die Olyfberg af. Hy is weggeruk. Hy het net verdwyn in die lug, op weggeneem hemel toe. So daar is die woord, vriende, dis die basiese begrip, dis die konsep van die wegraping. Die Here gaan uit die hemel neerdaal, met daai geroep, met die stem van 'n aartsengel en die klank van die basuin. En net almal wat in Christus gesterf het, wat waarlik weergebore was, sal eerste opstaan. Daarna sal ons, en Paulus bedoel met die ons, nie alle mense nie, ons Christene wat nog in die lewe is, sal saam met hulle in wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lug. Hy verwys ook daarna in 1 Korintiërs 15 vers 51, jy weet daai hoofstuk oor die opstanding. Hy sê, ek deel julle verborgenheid mee, ons sal nie allemaal ontslaap nie, maar ons sal allemaal verander word in 'n oomblik, in 'n oogwink by die laaste basuin. Want die basuin sal weer klink en die dode sal onverganklik opgewek word en ons sal verander word. Verander van sterflikheid na onsterflikheid, onmiddellik verheerlikte liggame kry. En saam met die dode wat onverganklik opgewek is, sal ons weggevoer word die Here tegemoet in die lug. Vriende, weet jy hoe belangrik is dit om hierdie boodskap van die wegraping te verkondig? Dis die enigste goeie nuus element in 'n donker toneel van eindtydse profesie in die Bybel. As ons dit uitlaat, dan bly net die slegte nuus oor. So dis wat baie mense graag wil doen, hulle wil die goeie nuus uithaal, en dan kan ons terechtpraat van doemprofesie. Dan is dit verdoemende dinge. Daar's 'n groot verdrukking wat kom, daar's 'n antichrist wat kom, daar's aardbewings wat kom, hongersnode, pestsiektes, al hierdie dinge. Die groot en verskriklike dag van die Here gaan oor die wêreld kom, 'n uur van beproewing oor die hele wêreld om die inwoners van die wêreld op die proef te stel. Dit is mos nie goed om dit te hoor dat ons op pad is soontoe nie. Dis nodig dat die sondaars dit moet hoor, dat die oordeele van God vir hulle wag. Maar die Christene, vriende, moet weet, God se oordeele het nog nooit in die geskiedenis oor die gelowiges gekom nie. Die vervolging en verdrukking wat Christene gehad het in hierdie wêreld, was ter wille van hulle geloof. Hulle is deur die duiwel en sy medewerkers vervolg. Hulle het selfs as martelare gesterf vir hulle geloof, maar dit is nie God wat hulle oordeel nie. Dis nie die oordeele van God nie. Dis verdrukking ter wille van hulle geloof. Maar die oordeele van God is net vir sondaars. Daarom geld hierdie beginsel konsekwent in die Ou Testament en in die Nuwe Testament, dat voordat God die mens met oordeele besoek, moet diegene wat wel op sy waarskuwings aggeslaan het, diegene wat waarlik gelowig is, eers weggeneem word. Dan oordeel hy die wat nie wil luister nie, die ongehoorsaames, die sondaars. Daarom sê die Here Jesus ook, die koms van die Seun van die mens sal weer wees soos die dae van Noag en Lot. En u kan maar gaan lees wat in daai tyd gebeur het, vriende, 3 basiese, kan ons sê, gebeurtenisse wat mekaar opgevolg het. Eerst die waarskuwings, dat God gaan die aarde oordeel weens hulle goddeloosheid. Dan, stap 2, die gelowiges wat uit die rampgebied van goddelike oordeele weggevat word, sodat hulle nie deel in daai oordeele sal hê nie. En dan in die 3de plek, die uitgieting van goddelike wraak en toorn oor die onbekeerlike sondaars. En dis presies maar wat gebeur in die eindtyd ook. Eerst die waarskuwing, die Here gaan kom, dan gaan 'n groot verdrukking kom, God gaan hierdie goddelose wêreld, wat al hoe slegter word, by die dag, gaan hy oordeel. Maar die oomblik voor God met sy oordeele begin, sal diegene wat waardig gewees het, geestelik waardig, waarlik weergebore, weggeneem moet word. Daarom sê Lukas 21 vers 36, net nadat hy die groot verdrukking bespreek het, net nadat Lukas gesê, daar sal tekens wees aan die son en die maan en die sterre, en op die aarde benoudheid van nasies en hulle radeloosheid, wanneer see en branders dreun, en mense se harte beswyk van vrees en verwagting van die dinge wat oor die wêreld kom, want die kragte van die hemel sal geskit word, en dan sal hulle die teken van die seun van die mens in die hemel sien verskyn. Net voor daai verskriklike tyd van benoudheid aanbreek, sê hy, Lukas 21 vers 36, waak en bid,
dat julle waardig is om al hierdie dinge, nie net die helfte nie, al hierdie dinge wat kom, te ontvlug en voor die seun van die mens te staan. Nou vriende, omdat so baie teoloë nou glad nie aan die wegraping glo nie, het hulle sommer maar ook van die geleentheid gebruik gemaak om hierdie woord vir die wegraping in Lukas 21 vers 36 uit die nuwe vertaling van die Afrikaanse Bybel weg te laat. Dis maar een van 256 redes hoekom ek nie die nuwe vertaling lees nie. 256 die tekste in die Nuwe Testament wat drasties verander is, benewens 11 wat heeltemal uitgelaat is. Maar hierdie besondere een is heeltemal verander. Die oorspronklike tekst sê, waak en bid dat julle waardig is om al hierdie dinge wat kom te ontvlug, buite dit te bly. Die Griekse woord is ek feel go. Die voorvoegsel ek beteken altyd buite. Daar is geen ander manier nie. En al die ander plekke waar ek feel go in die Nuwe Testament gebruik word, het hulle sy werklike grondbetekenis deurgegee, behalwe in hierdie een wat met die wegraping in verband staan. Toe sê hulle, waak en bid dat julle die krag kan ontvang om behouwe deur hierdie dinge deur te gaan, wat heeltemal verkeerd is. Daar is nie 'n manier wat ons dit so kan vertaal taalkundig nie. Grammaties, histories is dit onmoontlik. Daarom sê die King James vertaling ook, watch ye therefore and pray always that ye may be worthy to escape all these things that shall come to pass and to stand before the Son of Man. To escape, om te ontvlug, nie om behouwe deur te gaan nie. Vriende, wat dink jy sê nou maar Noag sou so geredeneer het soos die moderne teoloog redeneer? Sê nou Noag sou gesê, ag nee wat, die Here sal my maar in die vloed beskerm, jy weet, ek gaan nie 'n ark bou nie. Ek sal maar hier bly, die Here se genade sal my in hierdie tyd, maar hier tussen die sondaars en die oordeele van God, sal ek maar behou bly, of Lot ook. Sê maar Lot sê, ek gaan nie uitvlug na die berge toe nie, ek wil maar hier in Sodom bly, as die vuur en swale die hemel neerdal, dan moet die Here vir my maar hier maar tussen die sondaars bewaar. Hy sou omgekom het, vriende. Daar is glad nie 'n manier wat die vloed eers kon begin, voordat Noag en sy familie, die 8 van hulle, Noag en sy vrou en sy 3 seuns en skoondogters, in die ark was en die Here self die deur toegemaak het en toe begin weer eens. In die geval van Lot ook, die 2 engele kom daar en sê, ons kan niks doen solank julle hier is nie, vlug vinnig weg na die berge toe, dat julle nie omkom saam met die sondaars nie. Ons kan niks doen terwyl julle hier is nie. Kan jy sien dat ons is teehouers, ons ook nou in hierdie laaste geslag, is teehouers, die antichrist kan nie kom nie, en hierdie oordeele kan ook nie begin solank ons hier is nie. Daarom sê Paulus in 2 Tessalonisense 2, hy sê, die verborgenheid van die ongeregtigheid is al in die werk. Net totdat hy wat nou teehou uit die weg geruim is, dan sal die ongeregtigheid, die antichrist geopenbaar word. Hy wat die Here met die asem van sy mond sal verdelg en deur die verskyning van sy wederkoms tot niets sal maak. Hy sê ook vir die Tessalonisense, en nou julle weet wat hom teehou, sodat hy op sy tyd geopenbaar kan word. Daar is iets wat hom teehou. Dit is nie die Romeinse ryk nie, dit is nie die Britse ryk nie, dit is nie al hierdie ander dinge wat mense nou probeer aantoon as teehouers nie. Daar is net een teehouer, vriende. Dus die tempel van God is die ware Christendom, ons is die tempel van die lewende God, en hy wat in ons is, die Heilige Gees, is groter en sterker as hy wat in die wêreld is. Die gees van die dwaling kan nie oorneem in die wêreld, solank die lig van die wêreld nog hier is nie. En ons is die lig van die wêreld, nie dat ons self die lig is nie, maar ons getuig van die lig, deur die Heilige Gees is die lig van Christus in ons, en daai sin is ons die lig van die wêreld. En as hierdie lig weggeneem word, ons wat nou skyn soos ligte te midde van 'n krom en verdraaide geslag, as ons weg is, sal die uur van duisternis vir die wêreld aanbreek. Dan sal die antichrist geopenbaar kan word sonder oppositie, en al die valse kerke wat agterbly sal verwonderd agter hom aangaan en sê, jy is die beloofde Messias. En hulle sal voor hom neerval en hom aanbid. Dan is die teehouer weg. Kan jy sien waarom die wegraping die volgende op die profetiese program is en nie die openbaring van die antichrist nie? Nou is daar ongelukkig mense wat baie Christene verwar hieroor. Hulle sê, nee, wacht 'n bietjie, die antichrist kom eers in die middel van die verdrukking. Trouwens, die wegraping is eers in die middel van die verdrukking. Eers kom die antichrist, dan kom die Here ons al. Later as hulle sien, hulle brand bietjie vast daar, dan skuif hulle hom nou nog 'n entjie aan, dan sê hulle, hy kom net voor die slag van Armageddon. En party skuif het nog bietjie aan, sê nie, hy kom reg aan die einde van die groot verdrukking, sal ons net opgaan in die Here ontmoet en saam met hom weer afkom, jy weet. Dit is allerhande teorieë wat daaroor is. Terwyl, vriende, die Here Jesus het gesê, hy kom op 'n uur wat niemand het verwag nie. Ons moet vir hom wag,
en hy wil ons besig vind met sy dinge wanneer hy kom. Dit gee ons die regte ingesteldheid. Dit is die enigste verrassingselement eintlik in die eindtydse profesie, weet jy? Ons ken nie die dag of die uur wanneer hy ons kom haal nie. Daarna is alle gebeure geskeduleer binne 'n tydsraamwerk van 7 jaar. Wat onder verdeel is in 2 helftes van 3,5 jaar of 42 maande elk. Dit is feitlik 'n mindae kalender wat die mense daai tyd kan hou. Hulle sal weet, na 3,5 jaar gaan die antichrist homself tot God verklaar, na nog 3,5 jaar gaan Christus kom en die antichrist verdelg. Dan is daar nie meer soos 'n dief in die nag nie. Die dief in die nag is by die wegraping. En dit is die volgende wat moet gebeur. En as ons nie daarop ingestel is nie, vriende, as ons nou vir mense sê, die Here kom ons later al, dan kry ons in die plek van 'n Christus verwagting, kry ons 'n antichrist verwagting. En ek het al die tragiese gevolge daarvan gesien, en baie daarvan gehoor, nie net in Suid-Afrika en Amerika nie, maar ook in ander lande van die wêreld, van mense wat 'n antichrist verwagting het. Weet jy wat doen hulle? Hulle maak oorlewingsplanne, strategieë vir oorlewing, hoe om in daai verskriklike tyd van die verdrukking te oorleef. Party van hulle koop vir hulle in verafgeleë plekke plaasies. Hulle gaar blikkies kos op, selfs waterbronne, hulle gaan bly bo op berge. Hulle het gesien, dan gaan groot aardbewings plaasvind en al die hoë geboue in die stede gaan val. Hulle wyk uit, tot hier naby Port Elizabeth was mense wat bo op berge gaan bly. In Amerika is dit volop. Hulle samel vir hulle gedehidreerde voedsel op. En verskillende dinge om in hierdie tyd te oorleef en maak planne om uit die valse wêreldkerk van die antichrist te bly. Hulle is so behep daarmee, vriende, dat hulle nie meer besig is met die dinge van die Here nie. Hulle is nie meer besig met evangelisasie en heiligmaking nie. En jy weet, vriende, dis die groot saak, is heiligmaking vir die kinders van die Here, om te waak en te bid voor die wederkoms. Dit is wat hy gesê het wat ons moet doen. Daai 5 dwaase maagde, wat was hulle probleem? Hulle het nie ekstra olie gehad nie. Die ekstra olie dui op die tweede genadewerk van vervulling met die Heilige Gees. Die Here het nie net 1 genadewerk gedoen, die vriende, hy het 2 gedoen. Gaan lees maar Efesiërs 5. Christus het homself vir die gemeente oorgegee om dit te heilig, nadat hy dit gereinig het met die waterbad deur die woord, sodat hy die gemeente voor hom kan stel, verheerlik, sonder vlek of rimpel, maar dat dit sonder gebrek en heilig kan wees. Die eerste reiniging van ons sondes, en dan ook heiligmaking. Hy het homself oorgegee vir die gemeente, om hierdie 2 dinge vir ons te doen. Baie mense kan net getuig van wedergeboorte, hulle kan nie van die tweede genadewerk van heiligmaking getuig nie. Vriende, hoe wil ons die Here dien as ons nie vervul is met die Heilige Gees nie? Want as ek nie vervul is met die Heilige Gees nie, dan is ek soos die Christene in Korintiërs. Paulus sê, ek kon met julle nie praat soos met geestelike mense nie, soos met vleeslike, soos met klein kinders in Christus. So, hulle is gered, hulle is in Christus, maar hulle is klein kinders. Hy sê, julle is nie geestelik nie, maar vleeslik, aangezien dan onder julle toos en jaloersheid en tweedrag is. Dis die werke van die vlees, dis nie die werke van die gees nie. Hoe wil jy werk aan 'n bruilofskleed, aan heiligmaking, om sonder vlek of rimpel of iets dergeliks voor hom gestel te word in heiligheid, as jy nie met die gees vervul is nie? Ons lees in Openbaring 19, die vrou van die lam met haar gereed gemaak vir die bruilof van die lam, aan haar is gegee om bekleed te wees met rein en blink fyn linne, en die fyn linne is die regverdige dade van die heiliges. Dis iets na bekering. Die regverdige dade van die heiliges is die vrug van die Heilige Gees in 'n oorwinnende lewe. Dis nie my pogings vir die Here nie, dit is sy werke wat hy deur my doen. Ek is net 'n kanaal, 'n werktuig, 'n getuie. Maar deur die instaatstellende krag van die Heilige Gees kan ek dit doen. Die disippels kon nie destyds vir die Here getuig en niks eers doen sonder die vervulling met die Heilige Gees nie. Petrus kon nie eens voor 'n diensmeisie standpunt vir die Here inneem nie. Maar op Pinksterdag kon hy 3000 mense in een dag na die Here toe lei. Wat was die verskil? Hy het nie intussen tot bekering gekom nie. Hy is intussen vervul met die Heilige Gees. Dit maak 'n ontsettende verskil, vriende. Dis die vrug waarna Nardus ook verwys het, waarna ons moet strewe. Julle sal krag ontvang as die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees. Daai krag om te kan getuig, om te kan oorwin. Uiteindelik, my broeders, word kragtig in die Here en in die krag van sy sterkte. Trek die volle wapenrusting aan, dat julle staande kan buite die duiwel. Dis ook die krag van die Heilige Gees. So krag om te kan getuig, krag om te kan nee sê vir die duiwel en te kan oorwin teen al die versoekings. Daai krag moet ons hê. Ons het dit nie sonder meer na wedergeboorte nie. Ons sondes is dan vergewe en ons het 'n nuwe lewe gekry, maar ons moet dan nog opgroei tot die volwasse man of vrou in Christus. Daar's 'n lang pad van geestelike groei wat dan voor lê. Ons kan nie dan dink ons het nou gearriveer en nou sit ons terug nie.
Jy sien, en daarom sê ek, dis ook belangrik vir die wegraping. As ons die wegraping begryp, die wederkoms en die heiligmaking is tweeling waarhede. In Thessalonicense word hulle altyd so saamgedoen. Mag hy die God van die vrede julle volkome heilig maak, en mag julle gees en siel en liggaam geheel en al onberispelik bewaar word by die wederkoms van ons Here Jesus Christus, met die oog op sy wederkoms, en ons verskyning voor hom, moet ons volkome heilig maak. Nie net initiële heiligheid by wedergeboorte nie, volkome heiligmaking. En ons moet dan die vrug dra wat by die bekering pas. Die gawes hoef ons nie eens voor te bid nie, die Here gee aan wie hy wil, soos hy wil. Die een is 'n spreker, die een is 'n skrywer, die een is 'n voorbidder, die een is 'n sakeman wat die saak van die Here ondersteun. So het ons verskillende gawes en talente, wat die Gees vir ons gee, soos hy wil, nie soos ons wil nie. Daarom hoef ons nie eens 'n lysie te maak nie. Ons moet net kyk, waar is die sterkpunte wat die Here in ons ingelê het, en wat hy geheilig het, en hoe hy ons wil gebruik. Ons is ingestel op die vrug. Daarom, vriende, nou by die wegraping, wil ek hê dat ons moet begryp, hier is twee groot sake in verband met die wegraping. Die een is om weg te kom hier. Nou, dit is waar, dit is 'n ontvlugting. Wanneer dit baie donker gaan wees en hierdie wêreld gaan afstuur op die grootste verdrukking van alle tye. Die Here Jesus het gesê, daar kom 'n groot verdrukking soos daar van die begin van die wêreld af nooit gewees het en nooit weer sal wees nie. En as daai dae nie verkort is, sal geen vlees gered word nie. Wat 'n verskriklike tyd van goddelike oordeele. Die groot dag van sy toorn het gekom, en wie kan bestaan, sê die wat agterbly in Openbaring 6. Nou, om uit daai oordeel te ontvlug, is toch 'n saak om jou voor te beywer, nie waar nie? So die een motivering in verband met die wegraping is juist om gereed te wees dat ek nie hier gaan wees wanneer die antichrist geopenbaar is en hierdie 7 jaar van verdrukking, van goddelike oordeele gaan begin nie. Ek wil hier wegkom. Maar vriende, dan kom ons by die ander motivering. Hierdie is die vertrekpunt van die reis. Ek wil hier wegkom, maar as ek hier wegkom, as 'n vliegtuig iewers opstyg, dan moet hy toch weer op 'n ander plek gaan land. En daar waar ek ander kant aankom, het ek 'n afspraak. En dis die tweede aspek in verband met die wegraping, wat baie mense vergeet, wat hulle nie in gedagtenis hou nie. Daarom die wegraping is amper soos 'n eksamen wat studente moet skryf. Jy weet, dit is een ding om vir 'n kursus in te skryf, maar dit is 'n ander ding om die toets te slaag die eind van die jaar en om bekroon te word en die graad te kry. So nou ek gaan getoets word. Daar's 'n eksamen wat ek moet gaan skryf ander kant waar ek aankom. My heel eerste afspraak in die hemel na die wegraping is 'n verskyning voor die regterstoel van Christus. Daarom help dit nie om net van die wegraping te praat in isolasie nie, vriende. Dis net 'n middel tot 'n doel. Ek moet daarin dink om hier 'n teehouer te wees voor ek weggaan en 'n standpunt vir die Here in te neem, in die lig van 'n donker wêreld te wees en die sout van 'n bedorwe aarde en heilig voor die Here te wandel. Maar dan moet ek ook daaraan dink, as ek daar aankom, moet ek rekenskap van my lewe gaan gee. Moenie dink die Here gaan dan, dis nie waar die skape en die bokke verskyn nie. Daar gaan geen bokke, geestelik gesproke, daar verskyn voor die regterstoel nie, net Christene. Die Here kom net Christene haal. Daarom gaan hy nie vir jou vra of jy gered is, en as jy sê ja, sê pragtig, gaan in die hemel in. Almal is gered, daarom gaan die vraag oor geloof en redding nie eers daar gevra word nie. Watter vraag gaan gevra word? Jy weet, vriende, daar is studente wat vreeslik graag wil die vraag stel voor die tyd in die hande kry. Ek weet, van verskillende universiteite al waar studente waar 'n vraagstel uitgelek het, dan verkoop hulle hom nogal tamelik duur aan ander studente wat dan ook insaag in die vraag kry. Dan kan jy mens voor die tyd die vraag uitwerk. Dit is vreeslik moeilik om eksamen te skryf, want jy weet eintlik nie watter vraag die dosent gaan vra nie. Maar weet die vriende, hoe goed is die Here vir ons? Hy het vir ons voor die tyd die 5 vrae gegee wat aan ons gevra gaan word in hierdie eksamen wat ons moet aflê. Hierdie toets, hierdie rekenskap wat ons vir onsself voor die regterstoel moet gee. Daar gaan 5 vrae vir jou gevra word en die Here het dit vooraf gegee. So jy kan jou nou daarop voorberei. Jy moet dit ook doen. Sodat jy nie daai dag staan in o en a nie weet wat om te sê nie. Jy sien, vriende, en nou wil ek net vir u wys die 2 tekste wat handel in verband met die regterstoel van Christus, wat net vir Christene is. Die eerste een is Romeine 14 vers 10, waar daar vir ons gesê word, ons sal almal voor die regterstoel van Christus gestel word. Vers 12, so sal elkeen van homself dan vir hom aan God rekenskap gee.
Die ander een wat maar feitlik dieselfde is 2 Korintiërs 5 vers 10, oor die regterstoel van Christus. Daar staan, ons moet almal, die ons is weer die Christene, ons moet almal voor die regterstoel van Christus verskyn, sodat elkeen kan ontvang wat hy deur die liggaam verrig het, volgens wat hy gedoen het, of dit goed is of kwaad. Kan jy sien wat ek deur die liggaam gedoen het, of dit goed is of kwaad? Hierdie woord kwaad, sy meer korrekte betekenis hier is eintlik nutteloos. Wat ek gedoen het, of dit goed is en of dit nutteloos is. Baie Christene het nuttelose werke gedoen. En ek gaan daar ontvang wat ek gedoen het. Met ander woorde, dis loon op arbeid. Dis nie daar, okay, jy is gered en nou gaan jy hemel toe nie. Omdat jy gered is, gaan jy daar wees. Uit genade is jy gered, nie deur werke nie. Maar nou wil die Here tog die persoon wat gered is uit genade sonder werke, wil hy beloon vir die werke wat hy na bekering gedoen het. En dit is waarom ons so absoluut 'n duidelike besef moet hê van die belangrike aard van hierdie werke wat by die bekering pas. Hierdie opdragte wat die Here vir ons gegee het om sy getuies te wees, om te bid sonder ophou, om die woord te verkondig tydig en ontydig, om 'n standpunt vir die Here in te neem. Dis 'n opdrag, vriende, dis nie 'n vriendelike versoek nie, dis in die imperatief geskryf, dis opdragte. En die Here gaan vir ons laat rekenskap gee tot watter mate ons uitvoering daarin gegee het. En as jy dit nie self kan doen nie, dan moet jy iemand anders help dat hy dit kan doen. Die Here sê, as jy hierdie pond wat ek jou gegee het, in plaas van het om te begrawe, gaan na die bankiers geneem en sou ek ten minste rente op my wederkoms daarop gekry. As jy nie self die evangelie kan verkondig nie, gee dit vir 'n ander sendeling of evangelis wat dit doen. Ondersteun hom finansiëel, bid vir hom, dan is jy in elk geval by sy bediening betrokke, jy is 'n aandeelhouer daaraan, jy gaan nie eendag met leë hande voor die Here verskyn nie. As jy graag wil weet, wat gaan op daai dag gebeur, dan ons net saam lees 'n paar verse uit 1 Korintiërs 3, om te sien wat is hierdie afspraak net na die wegraping by die regterstoel van Christus, wat dit behels en wat met sommige mense gaan gebeur, en dit gaan minder goed wees wat met sekere Christene gaan gebeur. 1 Korintiërs 3, die einde van vers 8, elkeen sal sy eie loon volgens sy eie arbeid ontvang. Sien, ons praat hier van werke, loon vir werke. Elkeen sal sy eie loon volgens sy eie arbeid ontvang. Want ons is medewerkers van God, die akker van God, die gebou van God is julle. Volgens die genade van God wat aan my gegee is, het ek soos 'n bekwame boumeester die fondament gelê en 'n ander bou daarop. Maar elkeen moet oppas hoe hy daarop bou. Jy moet oppas hoe jy lewe na bekering. Want niemand kan 'n ander fondament lê as wat daar gelê is nie, dis Jesus Christus. Daar is net een manier om gered te word, is Jesus Christus. Maar dis 'n fondament. Want ek nog nie die hele huis nie, nou moet ek die huis bou, my nuwe lewe moet op Christus verrys. En as iemand op die fondament bou, goud, silwer, kosbare stene, hout, hooi en stoppels, elkeen se werk sal aan die lig kom, want die dag, dis nou vir die regterstoel, sal dit aanwys, omdat dit deur vuur geopenbaar gemaak word. En die vuur sal elkeen se werk op die proef stel hoe danig dit is. As iemand se werk bly staan wat hy daarop gebou het, sal hy loon ontvang. As iemand se werk verbrand word, sal hy skade ly, alhoewel hy self gered sal word, maar soos deur vuur heen. Kan jy sien, vriende, dat baie Christene gaan sleg dop in daai toets. Wanneer hulle rekenskap van hulle lewe na bekering moet gee, gaan dit blyk dat hulle met hout, hooi en stoppels, verganklike, nietige dinge, wat nie die vuurproef van God se oordeel kan deurstaan nie, dat hulle lewens daarvolgens gelei het. Weet jy wat is dit, vriende? Dis dinge wat nie sonde is nie, want 'n Christen moet onder die bloed bly, daar is geen ruimte van sonde in jou lewe nie. Moenie dink die regterstoel gaan jou reinig van sonde nie. Sondaars gaan nie daarvoor om verskyn nie. Alle sonde moet uit genade vergewe word, en daarom moet ek onder die bloed bly, en ek moet elke keer as ons gesondigheid, ons het 'n voorspraak by die Vader Jesus Christus, hy is 'n versoening vir ons sondes en vir die van die hele wêreld. Hierdie hout, hooi en stoppels waarvan hier gepraat word, is nuttelose dinge wat nie sonde was nie, maar wat geen ewigheidswaarde het nie. Vriende, wat help het as ek nou op hierdie wêreld het ek nou 'n lekker werk, en ek gebruik nou al my tyd vir stokperdjies. Ek versamel seels en ek speel hele dag net golf en ek vul blokkies draaisels in tot 4 uur die oggend. Dis nie sonde nie. Maar dit is hierdie verganklike dinge, dit het ook nie ewigheidswaarde nie. En ek vat al my geld en ek steek dit in dierkarre in, en vakansiehuise en diertoere oor see en so aan.
Ek het al mense, jy weet, om nou sommer net 'n absurde vergelyking te gebruik, maar dit kom daarop neer, dat daar is mense wat ek van weet, as daar by hulle bydrae gevra word vir evangelisasiewerk, dan gee hulle R10, maar dan gaan hulle in die winter ski in Switserland, en dan gaan hulle vakansie neem wat hulle R30.000 kos. Dan pla dit hulle nie. Daai R30.000 wat hy op homself spandeer, het pla hom nie, maar het pla hom nogal hierdie R10 of R100 wat hy vir die sending gegee het nogal bietjie seer gemaak. Want jy kon daarmee dan weer brood en melk gekoop het. Jy sien vriende, baie Christene is so op die dinge van die wêreld ingestel en bou so met houttoe en stoppels, dat hulle eintlik geen insette lewer in die koninkryk van die Here nie. Dat hulle niks doen wat ewigheidswaarde het nie. Dat hulle nie hierdie pond gebruik wat die Here ons gegee het nie. Die Here het aan elkeen van sy diensknegte 'n pond gegee, en onthou vriende, hierdie pond is die instaatstellende krag van die Heilige Gees. Dit is nie die penning wat redding voorstel nie. Hierdie pond is die krag van die Gees. Hy sê, dryf handel totdat hy kom. Occupy till I come. Behartig die sake van my koninkryk tot ek weer kom. Elkeen van ons het 'n pond gekry. Die een gaan uiteindelik voor die Here sê, met die pond het ek 10 ponde wins gemaak, die ander een gaan sê 5, en die ander een het dalk net 1, en die ander een niks, hier het ek hom begrawe, hier het hom terug. Die Here gaan nie sy verskonings aanvaar nie. Vat dit van hom weg, gee dit vir die een wat 10 pond het. Geen verskonings gaan aanvaarbaar wees vir die Here. En daarom, vriende, het u 'n opdrag as 'n Christen. En vir baie mense skrik dit af hierdie opdragte. Maar as jy eers met die Heilige Gees vervul is dit eintlik dring die Gees heen, dan wil jy vir die Here werk. Jy wil net van hom praat, jy wil betrokke wees. Dis nie 'n kwessie dat daar dan 'n swaard oor jou kop hang. Die Here het nou gesê ek moet werk en nou moet ek dit maar doen nie. Dan wil jy vir die Here werk. 'n Vleeslike Christen kan nie vir die Here werk nie. Want die vlees kan God nie behaag nie. En hy kan homself nie onderwerp aan die wet van God nie, want dit kan ook nie. Dit is kontra sy hele natuur. Jy skram weg van bid hier af. Jy skram weg van die dinge van die Here af. As jy in die vlees is, die vlees wil hom nie daarmee bemoei nie. Die vlees wil met die dinge van die wêreld besig wees. Daarom is die leer van heiligmaking so nodig. Maar vriende, nou moet ons kom by hierdie 5 vrae. Dit is nodig om te weet dat die Here ten minste 5 krone gaan gee as genadeloon. En dat u nou maar so lang kan dink wat die antwoord op die vraag gaan wees. Die eerste vraag is, het jy heilige lewe? En daar is spesifiek 'n kroon wat beloof word in die Bybel vir heiligmaking. Dit is 1 Korintiërs 9. Jy weet, Paulus het destyds toe hy in Griekeland gaan sendingwerk word. Weet jy dat die Olimpiese spele is toe al gevier in Griekeland gehou? En ook die Isthmiese spele. Daar was 2 sulke groot atletiek byeenkomste en Paulus het dit bygewoon. Hy het gesien hoe hierdie atlete absoluut alles insit om te oefen. Hoe hulle 'n liggame kastei, hoe hulle ure lank langs die paaie draf om die marathon te hardloop, jy weet, en hoe hulle absoluut hulle self van alles onthou. Hulle eet nie verkeerd nie, hulle rook nie, hulle drink nie, hulle doen niks wat hulle liggaamse prestasies negatief kan affekteer nie. Hulle sit alles in vir daai een kort oomblik van glorie daar op die podium. As hy daar kan staan as 'n oorwinnaar en hy kry 'n verwelklike laurierkrans wat hulle om sy nek hang. Net vir daai een oomblik sal hy maande lank sy liggaam kastei en al hierdie dinge doen vir daai kroon. Nou sê Paulus, maar ons Christene is in die wedloop van die lewe. In 'n groter wedloop as die Olimpiese spele of die Isthmiese spele. Hy sê, lê dan af elke las en die sonde wat ons so maklik omring en loop met volharding die wedloop wat voor ons lê, die oog gefestig op Jesus, die leidsman en volëinder van die geloof. Hierdie laste is hierdie dinge wat wêreldse dinge wat jou aftrek van die Here af. Dis hierdie goed wat al jou tyd en geld en aandag in beslag neem. En as jy hierdie laste om jou het, vriende, en die sonde wat jou so maklik omring, dan is dit soos iemand wat met 'n nat armiejas probeer om die Comrades marathon te hardloop. Hy sal nie eens 10 kilometer kom nie, sal hy reis gewonne gee, die wedloop. Nou hier, in 1 Korintiërs 9, waar Paulus hierdie vergelyking maak, sê hy, weet julle nie dat die wat op die baan hardloop, wel almal hardloop nie, maar dat een die prys ontvang, hardloop dan so, dat julle dit sekerlik sal behaal. En elkeen wat in 'n wedstryd deelneem, onthou hom in alles. Hulle nogal om 'n verwelklike krans te ontvang, maar ons, 'n onverwelklike krans. Hier is die onverwelklike kroon vir 'n heilige en diensbare lewe. Ek hardloop dan soos een wat nie onseker is nie, ek slaan met die vuis soos een wat nie in die lug slaan nie, maar ek kastei my liggaam en maak dit diensbaar, dat ek nie miskien terwyl ek vir ander gepreek het, selfverwerplik is nie.
Paulus sê, ek moet ook vir die Here werk. Ek moet ook wedstrydsfiks word. Ek moet my ook in alle dinge onthou. Ek moet ook aan hierdie groot wedloop deelneem. Ek moet ook my liggaam kastei en diensbaar maak. Ek moet werk vir die Here, sodat hy my nie dalk verwerp in daai dag, en ek dalk met leë hande beskaamd voor hom staan nie. Johannes sê ook, en nou my kinders, bly in hom, sodat ons vrymoedigheid kan hê wanneer hy verskyn, en nie beskaamd van hom weggaan, by sy wederkoms nie. Jy sien, dit is die eerste een nie. Onverwelklike kroon vir 'n heilige lewe. En dit, vriende, berei die weg vir die ander 4 krone. As jy hierdie ene kan kry, as jy heilig geleef het, en jy het 'n diensbare lewe gehad, en jy was vervul in die gees, en jy het jouself diensbaar in die koninkryk gemaak, dan is daar ander terreine van diens waarvoor die Here jou gaan beloon. As jy egter nie hiervoor kwalifiseer nie, as jy gediskwalifiseer vir die ander 4 ook, dan is jy onder daai groep wat gaan staan met leë hande, gered asof deur 4 heen. Daai 1 Korintiërs 3 Christene, daai twis en jaloersheid en tweedrag, daai mense wat nie vaste spyse kon eet nie, maar net melkkos is, wat by die dinge van die begin vasgesteek het en nie voortgegaan het aan die volmaaktheid nie. Nou, dit is dan die eerste vraag, het jy heilige lewe? Nou, as jy ja kon antwoord en jy kon daai kroon kry, die onverwelklike kroon vir heilige lewe, dan is die tweede vraag eintlik, dan sal jy seker met afwagting daarna luister, het jy siele vir die Here gewen? Vriende, en jy moet nou maar vandaan daai vraag vir jouself antwoord. Het jy al 'n siel vir die Here gewen? Of jou huweliksmaat, of jou kinders, jou broer of jou suster, jou vriende, jou bure, jou kollegas, ander mense daar buitekant? Maak nie saak wie nie. Was jy al instrumenteel vir die redding van ander siele? Regstreeks of onregstreeks? Jy het of self gegaan of jy het ander gehelp om te gaan, maar jy was betrokke by evangelisasiewerk en die redding van siele. As jy dit wel kan sê, dan sal jy ook 'n kroon kry. En Paulus sê vir die Tessalonisense, wie anders as julle is ons blydskap of hoop of kroon van roem in die teenwoordigheid van ons Here Jesus Christus by sy wederkoms. Paulus sê vir hierdie gemeente, julle, kyk, hy het eers 'n evangelisasiediens daar gehou, toe het siele tot bekering gekom, toe stig hy die gemeente daar in Thessalonika. Nou sê hy vir die gemeente, julle is my kroon van roem in die teenwoordigheid van Jesus Christus by sy wederkoms. Omdat ek julle na die Here toe geleid. Nee, ek het julle nie gered nie, maar die Here het my gebruik om julle na hom toe te lei. Daarom sal ek 'n kroon van roem kry. So die tweede een is die kroon van roem vir sielewenners. Salomo sê, hy wat siele wen is wys. Daniel sê in Daniel 12, hy sê, die wat baie tot regverdigheid gelei het, sal skyn soos die sterre vir ewig en altoos in die koninkryk van die Here eendag. Dit, vriende, is iets wat absolute ewigheidswaarde. Dit is waarvoor ons hier is. Julle sal my getuies wees in Jerusalem, Judea, Samaria, tot aan die eindes van die aarde, sodat ander gered kan word en julle 'n kroon van roem kan kry. Het u al vir iemand gebid tot hy gered is? Ek weet van ma's wat nie moedeloos geword het nie, en wat al meer as 40 jaar vir hulle kinders gebid het, voordat hulle gered is. Party het so die Heilige Gees weerstaan, dat hulle eers op hulle sterfbed gered is. Dis nie die ma se fout nie. Dis daai persoon wat die Heilige Gees weerstaan. Die Here het nie robots gemaak, hy het mense gemaak met 'n eie vrye wil, en baie van hulle wil nie die knie buig voor die Here nie. Die Here het vir Jerusalem gesê, ek wou julle bymekaar maak, en julle wou nie. Laat hy wat wil die water van die lewe neem verniet. Maar tog as ons vir iemand aanhou bid, dan sal daar naderhand omstandighede in sy lewe kom, en die Here sal hom in 'n noute bring, en hy sal naderhand begin soek na die Here. En so moet ons, vriende, dit wat ons op ons gebedsluis het, moet ons nie staak of ophou voorbid, voor ons het kan aftiek, voor die persoon gered is, of voor die gebedsversoek vervul is nie. Nou kom ons by 'n derde kroon. So nadat die Here vir jou gevra het jy heilige lewe, het jy siele vir my gewen, dan gaan hy die derde ene vir jou vra, was jy 'n getroue herder? Nou baie mense dink dis net vir die predikant, vriende. Dan gaan dit net broer Nardus wees wat die vraag sal moet antwoord, en enige ander dominees of pastore wat hier mag wees. Dis vir pastorale werk. Dis eintlik vir enige een wat verpligtinge het vir die geestelike opbouing van ander mense. Dis die onderwyser, die onderwyseres, die sondagskool onderwyser, die ma met kinders. Jy het 'n pastorale plig. Jy moet ander geestelik versorg. Nadat hulle gered is, moet jy leer om alles te onderhou wat die Here ons beveel het. Maar spesifiek predikante, as pastors,
het die opdrag tot die pastorale versorging van 'n hele gemeente. Daarom lees ons in 1 Petrus 5, dat hulle 'n spesiale kroon gaan kry, maar dan so ook al die ander wat dieselfde plig het. Hou as herders toesig oor die kudde van God wat onder julle is. Nie uit dwang nie, maar gewilliglik. Nie om vuil gewin nie, maar met bereidwilligheid. Aan die woorde nie tot selfverryking nie. Ook nie as heersers oor die erfdeel nie, maar as voorbeelde vir die kudde. En dan word nie klein gootjies wat daar op 'n troontjie sit en wat ontoeganklik is. Nie as heersers oor die erfdeel nie, as voorbeelde vir die kudde. En wanneer die opperherder verskyn, dis nou met die wegraping, sal julle die onverwelklike kroon van heerlikheid ontvang. Hier het ons die kroon van heerlikheid. Eers die onverwelklike kroon, dan die kroon van roem, en hier het ons die kroon van heerlikheid vir getroue herders. Vriende, en ek wil net vir u sê, moenie sommer net aanvaar dat elke herder vandag wat jy van weet is 'n getroue herder nie. Ek wil nou nie negatiewe dinge van herders sê nie, maar weet jy, in Amerika het soveel predikante teruggeval geestelik en in skandalige sondes beland, dat daar eintlik 'n ondersoek was na die oorsake vir hierdie verskriklike toestand onder herders. En in hierdie ondersoek, wat uit 'n groot aantal gevalle studies bestaan, is daar te bepaal dat daar 3 hoofredes gewees het vir die geestelike veragtering van herders. Die een was geld gewees, mense het geld begin najag. Die ander een was roem en eie eer, daai eie ek, jy weet, daai grootheidswaan. En die derde een is buiteegtelike verhoudings. Hierdie 3 sondes het gemaai onder predikante in Amerika. Dis besig om te maai onder predikante in ons eie land. Dis besig om te maai onder gewone lidmate. Hoe kan jy 'n getroue herder wees as dit vir jou gaan om vuil gewin, as jy 'n heerser is oor die erfdeel? As jy jouself allerhande geheime sondes veroorloof wat die wêreld nie sien nie, maar die Here sien dit. As die opperherder verskyn, gaan hy jou mos nie die onverwelklike kroon vir getroue herders gee nie. Jy sal jou waarskynlik nie eens voor sy regterstoel verskyn nie. Sal hier agter bly met die wegraping. So dis 'n belangrike saak vir om heilig voor die Here te leef en om hierdie plig ook na te kom as vir die geestelike versorging vir mense wat aan jou sorg toevertrou is. En 'n predikant sin is die grootste. Paulus sê, hy kon amper nie slaap in die nag nie, jy weet, weens al die bekommernisse van al die gemeentes en al die afvalliges wat daar is. Soos hy vir die Efesiërs ook gesê het, ek weet dit na my vertrek wrede wolwe onder julle sal inkom en die kudde nie sal spaar nie. Hoe moes hy nie intree vir hulle nie? Want hy weet, hy moet eendag verantwoording gaan doen vir die Here, vir hierdie mense. So vriende, beywer jy ook daarvoor, om hierdie vraag te kan antwoord, of jy 'n getroue herder was. Was jy 'n goeie voorbeeld vir jou vrou en kinders, vir jou gesinslede, vir jou kollegas? Het jy 'n herderlike funksie aanvaar? Het jy ander mense geestelik aangehelp, bemoedig, vir hulle gebid, goeie leesstof gegee, uitgenooi na Bybelstudies toe? Daar's baie maniere waarop jy hulle geestelik kan bemoedig en versorg. Dra mekaar se laste, bid vir mekaar. Moenie net aan jouself dink of jouself leef nie. Ryk 'n bietjie uit na ander vriende. Dis die opdrag van die Here in sy woord. Nou dis die derde kroon. Die vierde ene gaan oor die kroon vir martelare. Die kroon van die lewe vir Christen martelare. Die Here sê aan die gemeente in Smyrna, hy sê, die duiwel gaan sommige van julle in die gevangenis werp en julle vervolg. Hy sê, wees getrou tot die dood toe en ek sê jou die kroon van die lewe gee. Vriende, omdat ons nie meer eintlik weet wat is Christen martelare vandag nie, vergeet baie mense dat daar miljoene en miljoene Christen martelare deur die eeue was. Reg van die eerste eeu af mense wat gemartel is vir hulle geloof in die ou Romeinse ryk, in die middeleeue deur die Rooms-Katholieke Inquisisie, later van tye in die kommunistiese wêreld en tans weer in die islamitiese wêreld, het miljoene mense hulle lewe vir hulle geloof afgelê. En die Here bemoedig hulle. Hy sê, moenie kompromie maak as hulle self jou lewe bedreig nie, wees getrou tot die dood toe, en ek sal jou die kroon van die lewe gee. Maar nou gaan dit ook nie net oor die wat nou op 'n brandstapel gesterf het, of wat doodgemaak is oor hulle geloof nie, dit gaan ook oor die wat swaar vervolg is. Ons lees in Jakobus 1 vers 12, hy sê, salig is die broer, Jakobus 1 vers 12, salig is die man wat versoeking verdra, want as hy die toets deurstaan het, sal hy die kroon van die lewe ontvang wat die Here beloof het aan die wat hom lief het. So die kroon van die lewe gaan ook vir die wat 'n swaar toets deurstaan het.
Daar's baie mense wat swaar kry, vriende. Daar's baie mense wat in rolstoele sit, daar's baie mense wat blind is, daar's baie mense wat verlam is, daar's baie mense wat in tronke sit, daar's baie mense wat op verskillende maniere swaar kry. Hy sê, wees hier weer eens, jy moet die toets deurstaan. Jy moet getrou bly tot die einde toe. Moenie verbitterd raak nie. Weet jy, baie mense raak mos verbitterd as die Here hulle swaar beproef, as daar 'n toetsing oor hulle kom. Die Here versoek niemand nie, maar hy kan toetse oor jou bring, om jou te toets of jy hom werklik lief het. Weet jy wat doen baie mense as hulle getoets word? As hulle nou, sê nou maar, 'n negatiewe ervaring kry, 'n kind wat siek word, 'n kind wat sterf, een of ander swaar beproewing wat oor hulle kom, 'n bankrotskap, wat ook al, hy verloor sy huis, hy verloor sy werk, dan raak baie mense verbitterd teenoor die Here. Dan sê hulle, hoekom God dit oor my gebring het. Hulle beskuldig nooit die duiwel of omstandighede of hulle self nie, dis nou die Here. Vriende, ons moet in daai omstandighede nie veragter in die genade nie. Daarom sê Paulus in Hebreërs 12, pas op dat niemand in die genade van God veragter nie, dat daar nie 'n wortel van bitterheid opskiet en baie besoedel nie. En baie ander mense geestelik besoedel en aftrek nie. 'n Wortel van bitterheid. Jy beskuldig God, jy beskuldig die omstandighede, jy die lewe, enige iets, jy's 'n verbitterde persoon. Dit is die simptoom van geestelike verachtering, is verbitterdheid. Daai wortel skiet op, en hy verwek onrus, en hy besoedel baie ander mense. Maar as jy onder daai omstandighede vashou aan die Here Jesus, en glo hy sal jou deurdra, en vertrou dat hy sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie, of jy nou uit die tronk uitkom, en of jy nou maar soos Woerenbrand 14 jaar in die tronk moet sit, maak dan eintlik nie meer saak nie. Die feit is net, jy wil in die wil van die Here bly, jy wil hom nie verloor nie, en jy wil glo dat hy ook hierdie omstandighede van jou ten goede sal meewerk, en ook jou getuienis hier sal gebruik. Daarom was Woerenbrand 'n groot evangelist in die tronk gewees. En hulle kon hom nie stil kry nie. En hy het baie siele daar, het hy in Roemenië, waar hy 2 termyne van 7 jaar elk in die tronk was, het hy siele na die Here toe gelei. Later toe hulle hom in eensame opsluiting gesit het hy die evangelie met morse kode deur die muur deurgegee aan ander gevangenes. En toe hy dit nie kon doen nie, het hy elke dag 'n preek voorberei, en in sy geestesoog het hy 'n klomp mense voor hom gesien, en stokstiel alleen daar het hy die preek, volledig uitgewerkte preek gememoriseer, en hy het hierdie preek gelewer. En toe hy uit die tronk uitgekom het hy nog steeds al hierdie preke geken, en het te boek gestel, in 'n boek, Sermons in Solitary Confinement. Dis van die meest diepsinnige en wonderlikste preke wat ek ooit gelees het, wat Woerenbrand in die tronk geskryf het. So sy bediening het aangegaan, selfs al was daar nie een mens rondom hom nie. En so het hy getrou gebly tot die dood toe. En so is hierdie mense, vriende, gaan die kroon van die lewe kry, Christen martelare. So die 4de vraag wat die Here aan jou gaan vra, was jy bereid om vir my naam te ly? Vergeet hierdie voorspoeds evangelie, vergeet hierdie gebede van Jabes om nog ryker te word en nog lekkerder te lewe. Was jy getrou aan die Here gewees, was jy bereid om te ly? Aan ons is dit genadiglik gegee om nie alleen in Christus te glo nie, maar ook vir hom te ly. Ons moet deur vele verdrukkinge in die koninkryk ingaan. Ons sal saam met hom regeer, as ons ook saam met hom gelei het. Ons is nou vriende, vreemdelinge en bywoners in 'n wêreld wat nie mag van die bose lê. Ons word nou verdruk en vervolg ter wille van ons geloof en bespot, en ons word in diskrediet geplaas en ons word oorals uitgestoot. Is jy bereid om onder daai omstandighede vas te staan en te ly vir die Here, of gaan jy maar liewer stil bly en saam met die sondaars begin sondag? So hierdie martelaarskroon is nie net vir die wat op die brandstapel gesterf het nie, vir almal wat moes ly, en dit geld eintlik maar die meeste Christene, wat dikwels 'n swaar toets kry, beproewing wat oor hulle kom, lyding wat oor hulle pad kom, hoe hulle dit hanteer, of hulle eerbaar deur daai situasie gaan, of oneerbaar in bitterheid en in ongeloof verval. Daarvoor is 'n kroon. Nou die 5de ene is vir my 'n baie interessante kroon. Die 5de een is die kroon vir 'n wederkomsgerigte lewe. Die Here gaan vir jou vra, het jy my wederkoms lief gehad? Jy weet in die wederkoms wat nou so min verkondig word, vriende. Die Here wil mense eintlik so aanmoedig om dit wel te doen, dat Paulus, kort voordat hy in Rome tereggestel is, deur onthoofding, toe hy sy laaste brief geskryf het, die 2de brief van Timotheus, het hy gesê,
Ek word al reeds as 'n drankoffer uitgegiet en die tyd van my heengaan is naby. Hy het geweet, is nou baie naby die einde. Toe sê hy vir Timoteus, ek het die goeie stryd gestry. Ek het die wedloop voleindig, ek het die geloof behou. So ek het nie teruggeval nie. Ek het die Here nie verloor nie. Ek het deur al hierdie dinge gegaan. Verder is vir my weggelê die kroon van die geregtigheid, wat die Here die regverdige regter my in die dag sal gee. En nie aan my alleen nie, maar ook aan almal wat sy verskyning lief gehad het. So daar is 'n kroon van geregtigheid vir elkeen wat die verskyning van Jesus lief gehad het. Nou vriende, is dit nou maar net iemand wat hou van die onderwerp van die wederkoms en die wegraping, of is dit iemand, ek dink laasgenoemde, dis eerder iemand wat wederkomsgerig geleef het. En as ek uitsien na sy koms, vriende, dan verklaar ek myself tot 'n bywoner en 'n vreemdeling hier, as iemand wat nie as 'n burgerskap op hierdie wêreld het nie. Ek behoort nie as aan hierdie goddelose wêreld en sy koninkryke nie. Hy sê vir die Filippense, want ons burgerskap is in die hemel van waar ons ook verwag die Here Jesus Christus, wat ons vernederde liggaam van gedaante sal verander om gelykvormig te word aan sy verheerlikte liggaam. Dis wat op daai oomblik van die wegraping gaan gebeur. Ek sien daarna uit met reikhalsende verlange, en omdat ek daarna uitsien, omdat ek weet my toekoms is daar, daarom doen ek ook werke wat ewigheidswaarde het. Daarom maak ek 'n skat in die hemel by mekaar waar motte vroes nie verniel en wat diewe nie inbreek en steel nie. Daarom is my skatte nie in hierdie wêreld nie, vriende. Ek sal nie soos Lot se vrou hoef om te kyk na die ou dingetjies wat ek alles hier opgebou het en wat nou gaan agterbly en in die vlamme verteer gaan word nie. Want ek het insette in die koninkryk van die hemel geleef. En omdat ek vir die hemelse bestaan hierna leef en dinge doen wat ewigheidswaarde het, verlang ek reikhalsend dat die Here ons moet kom haal. En daarom was Paulus eintlik in 'n tweestryd. Hy sê, ek weet nie, hy sê eintlik wil ek graag nou sterwe en na die Here toe gaan, want dit is vir my verreweg die beste. Hy sê, maar nou weet ek nie, aan die ander kant terwille van julle, die gemeentes, wil ek liewester hier bly en ek wil nog 'n rukkie aanhou preek. Maar eintlik wil ek baie graag daar wees. Dis verreweg die beste. Daarom kon hy sê, ek het hierdie goeie stryd gestry op die aarde. Dit was 'n stryd. Dit is nie 'n voorspoedse evangelie nie. Paulus was nie 'n ryk man gewees nie. Hoeveel keer was hy skipbreek gewees? Hoeveel keer was hy in tronke gewees? Hoeveel keer was hy honger gewees? Hoeveel keer is hy geslaan 39 houe, gestenig in Lystra en vir dood laat lê? Dit is die pad wat hy geloop het. Maar mense wil nie vandag daai pad loop nie. Dis ook nie te sê u gaan net so swaar as Paulus kry nie. Maar ek wil net vir u sê, vriende, jy is teen die grein van hierdie wêreld aan die gang. As jy in die wêreld was, sou die wêreld julle lief gehad het, sê die Here. Maar omdat jy nie van die wêreld is nie, daarom haat die wêreld julle. Daarom verdruk die wêreld julle. Daarom vervolg die wêreld julle. Maar hou goeie moed, ek het die wêreld oorwin. Ons kan meer as oorwinnaars wees, maar ons is in 'n stryd. Daarom moet ek eendag kan sê, ek het die goeie stryd gestry, ek het die wedloop voleindig, ek het nie handdoek ingegooi langs die pad nie, en ek het hierdie marathon gehardloop tot op sy eindpunt, ek het die geloof behou, en nou gaan ek die kroon van geregtigheid kry, vir die wat sy verskyning lief het. Ek het vir daai koninkryk geleef, ek het daarvoor gewerk, ek het skatte daar by mekaar gemaak, ek gaan daar, nie met leeande verskyn nie. Hier kan ek dalk nog met leeande staan, en nog diep afhanklik wees van ander se hulp en so aan. En ek kan laaste hier so wees, maar daar wil ek nie laaste wees nie, daar wil ek nie deur die Here weggewys word, omdat ek ongehoorsaam en ontrou was nie. So vriende, as jy ooit weer dink aan die wegraping, dat die Here ons kom haal, dink aan die afspraak, dink aan die eindpunt. Voordat jy jou hemelse woning gaan kry, voordat jy al die hemelse heerlikheid gaan kry, voordat ons nog saam met Christus as konings in sy koninkryk sal kom regeer, het ons 'n afspraak voor die regterstoel van Christus en moet ons rekenskap van ons lewe na bekering gee. Daarom moet jy nie doen wat baie mense nou doen, om werke van toewyding heeltemal te diskrediteer in 'n Christense lewe nie. Jy moet eerder dit doen wat hier in Efesiërs 2 staan. Daar staan, uit genade is julle gered, en saam opgewek en saam laat sit in die hemelse plekke. Hy sê, deur die geloof en dit nie uit julle self nie, dit is 'n gawe van God. Nie uit die werke nie, sodat niemand mag roem nie. Maar nou kom ons by fase 2, die lewe na bekering. Want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus tot goeie werke wat God voorberei het, dat ons daarin kan wandel. Wat is die goeie werke wat God vir jou voorberei het? En as jy weet wat dit is, wandel jy daarin? Doen jy dit?
As die Here vir jou gesê het, gaan hou dienste, gaan praat met mense, begin met 'n Bybelstudie iewers, begin met 'n bidhuurgroep, of begin om boeke te skryf, of skakel by 'n sekere bediening in, of doen dit, daar is veelvuldige bedieninge in God se koninkryk op aarde. Wandel jy daarin, doen jy, gee jy uitvoering daarin, of is jy besig om dit van jou al weg te skuif? En vriende, soveel mense met geestelike probleme, wat gaan na beraders toe. Sy groot probleem is eintlik nie die probleme wat hulle noem nie, hulle groot probleem is heiligmaking, en dat hulle oningeskakel is by die werk van die Here op aarde. Soek die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie ander dinge, waaroor ons onsself elke dag so verknies, sal vir jou bygevoeg word. Vergeet 'n bietjie van hierdie ander probleme, vriende. Vergeet van jou finansiële probleme, van jou verhoudingsprobleme, van jou gesondheidsprobleme. Ek weet nie van watter probleme alles, mense word so belast met probleme, en soek die koninkryk van God en sy geregtigheid, en jy sal sien hoe hierdie goed uitgesorteer sal word deur die Here. Hy weet wat jy nodig het nog voordat jy vra. Dit sal vir jou bygevoeg word. Kry jou prioriteite reg en begin inskakel by die dinge van die Here. Wat help het om te sê, maar ek kom nie uit met my geld in die maand nie, so ek gaan glad nie kerk toe nie, en ek gaan ook geen bydraes gee vir die kerk nie. Vriende, ek wil jou waar word, dan gaan jy nog minder uitkom. Jy gaan nog minder uitkom. Maar gaan skakel in by die werk van die Here, en kyk hoe sorg die Here vir jou. Want jy is 'n faktor in sy koninkryk, jy is besig om sy opdragte uit te voer, jy is 'n getroue disipel, en hy sorg vir sy disipels. Hy sorg vir hulle. Al het ons 'n moeilike harde pad wat ons loop, al is daar baie verdrukkinge en versoekings en beproewings en so aan, maar die Here dra ons deur, hy sorg vir ons. Ons moet net seker maak dat ons nie die Here van ons prioriteitslys afhaal en sê ons kan nou niks meer doen nie, want al hierdie ander dinge is te veel eisend. Stel die Here eerste in jou lewe en die res sal regkom. Mag die Here ons groot genade gee in 'n tyd soos hierdie, om vas te staan in die vryheid waarmee ons vrygekoop het, en om soveel tyd en aandag en energie, en ook geld, enige iets wat die Here gee, ook jou materiële, maar ook jou geestesbates, en ook jou intellektuele bates, enige iets wat jy het, jou stem, jou sangtalent, soos die broer wat nou vanaand gesing het, enige talent wat jy het, gebruik dit in die diens van die Here, en die rest sal vir jou bygevoeg word, en jy sal met vrymoedigheid voor hom verskyn, jy sal gereed wees op die dag, wanneer die Here ons kom haal. Amen. Ons dank die Here, dat ons die groot en wonderlike belofte van die wegraping het, dat ons weet, Here, U gaan ons wegruk in 'n oomblik, in 'n oogwink, na hemelse plekke, maar ons gaan voor U regterstoel moet staan op daai dag, en ons gaan moet rekenskap gee van onsself. Here, dankie dat U ons hierdie terreine van diens uitgestippel het, dat ons weet, Here, wat belangrik gaan wees, en waarna U gaan kyk, en waarvoor U ons gaan beloon in daardie dag. Gee, Here, dat ons wel sal kwalifiseer, as U van ons vra of ons heilig geleef het, ons of siele gewen het, of ons bereid was om te lei vir U koninkryk, of ons goeie herders was, en of ons U verskyning lief gehad het. Dat ons positief ja en beslissend op al hierdie vrae sal kan antwoord, en dat U vir ons op daardie dag sal sê, mooi so goeie en getroue diensknegt, oor weinig was jy getrou, oor veel sal ek jou aanstel, gaan in die vreugde van jou Here. Dat ons daardie wonderlike woorde uit U mond sal hoor, en dat ons daarvoor gereed sal wees. Here, bewaar ons in hierdie donker dae waarin ons leef, die dae van aanvegtinge, die dae waarin donker wolke van 'n anti-christelike magsmonstering rondom die wêreld saampak, dat ons nie bevrees sal word deur hierdie dinge nie. Dat ons ook nie so daarteen sal vaskyk en net daaroor sal lees en daarin sal dink nie. Dan sal ons wees soos Petrus, Here, toe hy na die groot golwe gekyk het sy hart bevrees geword en het hy begin sink. Maar ons moet bokant hierdie storms van die 20ste eeu en bokant hierdie probleme van ons tyd uitkyk na Jesus wat uittroon bo al daardie storms en die oog gefestig hou op Jesus Christus, die leidsman en volëinder van ons geloof. Word verheerlik, Here, en lei ons op die ewige weg om Jesus ontwil. Amen.